Wat het vir jou eerstens uitgestaan? Hoekom het jy die masjien geïnstalleer? Watse probleme het jy mee gesit? Ja, die grootste probleem was ek het die bome uit hulle gewoonlik hierso so die Oktober, November, dan het hulle so 'n dip wat hulle net nie deurkom. Hulle wil net nie groei nie. Frans, en ek kry nie die probleme en eendag toe vat ek 'n graaf en ek loop deur die boorde en ek maak gate. Toe sien ek maar ek het hier op 30 cm 'n vaste laag. En ja, en is nat bo, maar hy's daai laag en hy kom net nie, die water kom net nie verder nie en met dit het jy baie oorbesproei en dan is dit weer te droog en so. En ja, toe het ek maar, ek onthou ek was by Marco Skraal by 'n praatjie van julle. Toe daai klokkie weer gelui van die masjien en toe het ek hom laat insit. En ja, ek is tevrede. Die bome lyk baie baie beter. Ek het twee blokke wat ek dit nie op doen nie, wat ek duidelik sien die bome daar is 'n bietjie geeler, hulle het nie so lower groen nie. En ja, en dit voel vir my die grond is ook vir my losser. Ek het nou nie voor die tyd 'n meter gehad om net te kyk hoe vas daar laag was nie. Ek het maar met die graaf gekyk. So maar nou die dag toe hier 'n pyp iewers wat stikkend was en ons maak hom oop en toe ek daar die man daar grawe, toe sien ek ene, maar dit lyk tog of hierdie laag of dit beter gaan en daar's baie lekker wortels. Maar ja, ek is tevrede. Ek dink die bome lyk goed. Ek kry nogal baie komplimente ook van mense wat sê joh, die bome is, die kleur is baie beter. So hulle lyk baie beter. En ja, ek sien baie uit na die nuwe seisoen. Hoe het dit gevat voordat jy 'n verskil gesien het in jou filters in die pompkamer? Ja, dit was binne 'n week. Nee, wat binne 'n week toe ek oopmaak, toe het hulle regtig, hulle het die ringe was skoon. Hy het nog baie 'n aanpaksel op die ander dele gehad, maar die ringe het baie mooi skoon. So dit het ek sommer gou gesien. En een keer toe het ek hom vir so 'n tyd laat hy geloop het en toe het ek hom 'n paar een keer wat hy geloop het, toe sit ek die masjien af laat hy sonder dit. En toe ek hom oopmaak, toe het hy dadelik weer op daai filterringe oral so 'n slijmlaagie wat hy weer maak. So hy dadelik weer begin.